Snaakser advies wat ek vir ander ouens gegee het, was dit dis bietjie funnier geweest. So Mitch Johnson, Centurion, daai toets wat hulle ons so rompel het, die Aussies. Maar daar Johnson ook lekker gestoot soos 150, maar die probleem met Is hom ook was hy was nie vinnig soos agter nie, maar daar was 'n krakie in die pitch van die kant wat hy afgeboul het, veral so vir die lefty. So nou het ons almal langs die kant gesit, die ouens begin haar open ons nou en ek onthou Graham, hy kry so een net in die kop. Tog so, okay, dis lekker en ons almal check die replay, want jy kyk altyd op die TV vinnig. Sien ons, o, okay, krakie baie naby aan sy nek. Okay, lang storie kort, hy glove hom toe van Johnson af. Hy's uit. Hier gaan Amla in. Amla heel eerste bal try en blok. Hy kom boor sy gloves op sy grill. Nou gaan check ons, sien ek, okay, dis 'n ander krakie. So nou sien ons daar's twee, daar's een dwars en een reguit. Nee. So die enetjie maak in en uit en die ander enetjie kom kop deur. Volgende bal vinnig vinnig Faf uit. Boom boom, hier is ons 4-5 plat en ek's in en ek sien die vorm van my lewe, maar ek sien die ding. So ek bat bloody goed en ek sien die goedjies wat van die kraak af kom. Ek kom uit die pad uit en ek bat lekker. Maar nou sit ek iewers skielik hier saam met die tail enders. Ryan McLaren en die manne en ja, maar hulle vat shots. Dis ribbes en jy hoor dit goed kraak en die helmet skroefie skiet. Kan dit? Yes. En Omtrent oorlog. Maar ek sal nooit vergeet, hier kom Robbie Peterson, maar hy is 'n bietjie soos ek op hoërskool wat nie gelike het van tackling en goed nie. Hy is nie nou lus vir Mitchell Johnson nie deur sy ore nie. En hy sê my, "Abbas, Abbas, Abbas. What's happening out here?" Ek sê, "Nee, dis vinnig, jy moet net lekker wees stil en kyk." Hy sê, "No. I can't be still. I'm going to be like a dartboard. I must be a moving target. I'm going to jump around." Ek het nou net toe hy en daar gat die man. Ek is so, o, hier is moeilikheid. Oh. Anyway, lang storie kort, ek sien hy maak sy merk daar in eerste bal wragtig, hy hardloop. Hier kom die bal verby hom, maar hy is omtrent 'n meter van sy wickets af. En nou sien ek hier Johnson lek sy lippe, maar hy het soos, hy het nie 'n saak oor die wickets nie. Hy gaan nou sien hy hierdie ou try die moving dartboard doen. En hy volg hom, maar dis hier by die nek verby en hier by die ore verby en toe eventually na so halfuur toe besluit ek, ek gaan maar net stok in. Penne die hele wêreld vol, maar ek sal nooit vir Robbie vergeet waar hy vir my sê, "No, I can't be a move, I can't be still, I must be a moving target." Moving target. En ek sê vir hom, wees net stil, as jy jou kop stil hou en jy sien die bal, het jy beter kans. Jy het inligting nodig. Jy kan nie rondhardloop nie. Anyway, dit was Robbie P vir jou gewees. People, people.